Ek sê hallo vir al die Unika maatjies. Ek sê spesiale hallo vir die uiltjies. Ek sê spesiale hallo vir die krimpaatjies. En ek sê spesiale hallo vir die hasies. En 'n baie spesiale hallo vir my beertjies. Nou, julle wonder seker wat gaan hier op hierdie tafel aan en wat gaan juffrou Moya vandag doen. So kom ons begin sommer dadelik en ek vertel vir julle. Hierdie is 'n lekker perseptuele aktiwiteit en ons gaan vandag met inspuitings werk. Nou hierdie inspuitings is 'n oulike aktiwiteit want weer eens gebruik ons ons vingertjies en ons wil hulle sterk maak. So ek wil hê jy moet die inspuitertjie vat en jy moet probeer om hom oop en toe te maak. Maar jy het twee hande nodig, daarom gebruik ek twee hande. Mens kan dit nie met een handjie oopmaak. Sien julle, ek sukkel baie om met een handjie oop. So daarom gehou ek met hierdie een handjie om voorvas en ek gebruik my ander handjie om hom te trek. Goed. Wat jy nodig het, is 'n inspuiter. Nou baie van julle as julle siek word en mamma vat julle dokter toe, dan gee die apteek vir ons medisyne. En om die medisyne vir ons in ons mondjie te gee, gee die apteker vir ons 'n inspuiter. So ek het nog inspuitings van 'n vorige keer toe my kinders nog klein was. En nou hou ons die inspuitings vir allerlei lekker goedjies wat ons wil doen. Albert gebruik hierdie inspuiting om water op te trek en dan in sy spinnekop se hokkie vir hom water te gee. So dit is eintlik baie oulik om jou inspuitings te hou want mens kan verskriklik baie goed daarmee doen. So jy het 'n inspuiting nodig. Ons het voedsel kleersel nodig, ons het verskillende glasies nodig, ons het water nodig en ons het 'n ijspak nodig. So die eerste ding wat ek wil hê is jy moet doen is, gooi bietjie water en 'n glasie en dan wil ek hê jy moet eers oefen. Nou dit sal goed wees as jy eintlik hierdie aktiwiteit buite kan doen, want ons gaan nou met voedsel kleersel werk en voedsel kleersel kan vlek. So ons wil nou eers probeer met die water en dat jy oefen. So jy trek die water uit een glasie op en dan wil ek hê jy moet die water spuit in die ander glasie. So trek jy weer 'n bietjie water op. Jy gaan sien jy gaan sukkel, maar daarom gaan jy eers bietjie net gewone kraanwater oefen. Jy trek nog 'n bietjie op en dan spuit jy weer. En sodra jy dit reg gekry en jy nie te veel mors nie, dan kan ons begin om voedselkleersel by te sit. So jy kan al hierdie watertjies optrek en in die ander glasie sit. Goed, nou gooi ons al die watertjies weer terug. Ek het nou drie kleure hierso. Ek het 'n blou enetjie. En jy gaan nou sien, my hande gaan nou vol voedselkleersel kom. So ek gooi net so klein bietjie blou in die glasie. Dan vat ek so bietjie rooi. En jy moet seker maak die dopje is mooi toe, want as jy hom gaan laat lê en dit loop uit, dan vlek dit alles wat dit val. En dan het ek so bietjie geel. Dan vat jy die beker met water, dan kan jy jou glasie vol water gooi. Dis dit. Nou ons het rooi, ag blou, ons het rooi en ons het geel. So wat jy nou kan doen is, nou sit jy jou ijspakkie op 'n skinkbord. Dis lekker om op 'n skinkbord te werk. Want as jy daar gemors het, kan mamma dit net lekker afspoel. Nou, ek het twee spuite, maar ek dink ek gaan sommer net een gebruik. Maar as jy drie het vir elke kleur, is jy baie gelukkig. So kom ons sit hierdie spuit dalk by die blou een. Ons gaan hom by die blou een gebruik. Dan gebruik ons hierdie spuit vir... Nee, jy moet nou stil staan, spuit. Hy wil nou nie, so kom ons sit hom daar. Ek gaan hierdie spuit gebruik vir die geel en vir die rooi.
So kyk mooi wat maak ek. Trek hom op. En sien jy, daar is nou geel sakkies daar. En dan wil ek hier jy die ijsbakkie vir my vol gekleerde water maak. En jy moet nie te veel ingooi nie, want anders te loop dit oor na die ander end. Dan kan jy die rooi eenetjie vat. Sien jy nou mooi rooi is? Nog so bietjie gekleerde rooi water op. En jou ijsbak. En jy moet so klein bietjie, want hy is nog nie helemaal vol. So. Nou gebruik ek die ander ene omdat dit donker blauw is. Kom eens kijken hoe mooi kleur is in die boek. Kijk hoe mooi blauw is hij. En jij kan jou ijsbak vol kleren maken, net zoals wat jij wil. Je kan het of in een patroon maken, of je kan niet kiezen waar jij dit wil zien. Nou, ek het besluit ek wil een patroon maken, so ek maak geel, rooi, blauw. So, nou kom eens wat hier een beetje geel. Ons weer geel en ek sit hom in my ijsbakkie. Nou ek wil jy moet gaan kyk of jy hierdie kan doen, sonder om te veel te mors. En onthou, gaan doen het liewers te buitenkant op die stoep, dat jy die mama se meubels of die kombuis vol voedsel kleer so kan maak. Ek hoop jy geniet hierdie aktiwiteit sommer verskriklik baie en ek hoop jy kry dit reg. So hierdie eenetjie is nou 'n bietjie rooi. En dan gaan ek vir julle foto's stuur van hoe my ijsbak lyk as hy heeltemal vol voedselkleurse is. As jy wil, kan jy hierdie vries en ijsblokkies maak en dit in koeldrank sit en dan het jy gekleurde ijsblokkies in jou koeldrank. Vra vir mama om vir jou koeldrank te maak soos appelsap of lychee-sap wat nie te veel kleur in het nie, dat jy jou ijsblokkies daar in kan sit. Dan gaan jy jou ijsblokkies mooi kan sien en dan lyk jy of jy 'n gekleurde drankie drink. Nou maatjies, geniet dit en ek sien julle volgende keer weer. Tata!